Goeiedag julle, ons gaan vandag kyk na sluitingsoordragte, so heeltemal 'n nuwe hoofstuk, maar om dit te kan verstaan, wil ek julle eers bietjie terugvat in die rekenkundige siklus, dat ons net kan verstaan waar het vandaan kom. Julle ken brondokumente, wat ons in graad 8 gedoen het, julle ken hulpjoernale, waarvan julle hierdie jaar nou al baie gedoen het, oorboeking na grootboek ken julle, proefbalans ken julle, so ons gaan nou eers na sluitingsoordrag te kyk, wat eindelijk na jou 12de proefbalans in jou boeken voorkom. En daarna gaan ons dan een naafsluitingsproefbalans doen. So die eerste vraag wat ons wil vraag is, wat is toch die rede vir sluitingsoordragte? Nou sluitingsoordragte is daar so dat die onderneming kan bepaal, het hy nou hierdie jaar wat voorbij is, wel een wins gemaakt of nie. Hoe gaan ons daai wins bepaal? Ons gaan het bepaal deur ons bruto wins te bereken. Dit gaan ons doen in 'n handelsrekening. En dan gaan ons die inkomste daarby tel en die uitgawes aftrek en dit gaan ons als doen in 'n wins- en verliesrekening. So dit op die einde, al hierdie saam, vorm dan ons sluitingsoordragte, wat so in totaal 7 na 8 stappe in ons grootboek gaan wees. Wanneer ons dan klaar is met dit, sal ons agterkom dat al ons nominale rekeninge is dan afgesluit. En dan sit ons met een bedrag hê wat ons wins is en daai wins word dan oorgedra na ons kapitaal toe. So, ek gaan nou die stappe vir julle deurvat. So kom ons begin by stap 1. So stap 1 gaan jy jou debiteure afslag sê nou maar daai saldo, gaan jy oordra na jou verkope toe. So jy sluit letterlik jou debiteure afslagrekening af, sodat hy 'n nul saldo het, krediteer hier, debiteer daar. Dis jou stap 1. Stap 2 sê dan dra die netto verkope na handelsrekening. So dan gaan kyk jy hier, wat is die verskil van hierdie totaal dan nou, en dra dit oor na die handelsrekening. Natuurlik, as ek mos nou hier gedebiteer het, gaan ek mos nou daar krediteer. Al hierdie transaksies gaan op die laaste dag plaasvind en alles gaan in 'n algemene joernaal plaasvind. Goed, dis stap 2. Stap 3 is dan koste van verkope na handelsrekening. So koste van verkope het gewoonlik 'n debiet saldo, so daarom gaan ons hom krediteer en ons gaan hier in handelsrekening debiteer. Dis stap 3. Stap 4 sê dan, bereken die bruto wins, wat verkope is, minus koste van verkope. So daar gaan ons dit van mekaar aftrek, dit geef ons die bruto wins, dit dra ons oor na wins en verlies. So dis ons eerste 4 stappe. Dan gaan ons aan, hier kan jy nou ook sien, dis nou net sommer in 'n diagram vir jou voorgestel, hoe jy dit oordra. Dan gaan ons aan na die volgende en dit is stap 5, wat dan sê, vat al jou inkomste. Nou, hier is nou net 1, ons ken ons baie ander inkomste, rente, op vaste deposito, korting ontvang, al die inkomste, dra ek dan oor na my wins en verlies. Nou, alle inkomste het kredietsaldos. So, ek gaan dit dan debiteer hier, om die rekening skoon te kry, en ek gaan wins en verlies krediteer. Dis stap 5. Daar is het ook weer in die diagram vir jou om te sien. Dan stap 6 sê, dra al die uitgawes na wins en verlies toe. Nou, alle uitgawes, soos jy weet, het debietsaldos. So, hulle gaan nou allemaal gekrediteer word in jou uitgawerekening en gedebiteer in jou wins en verlies. Dit is jou stap 6. So, op daai stadium lyk jou wins en verliesrekening nou so. So as ek daai wins en verliesrekening vat, dan gaan ek bereken wat is die verskil van die totaal hier om daai te kry. En daai kapitaal is dan my netto wins. So stap 7 is, dra die netto wins na kapitaal. So ek gaan hier dan debiteer en daar krediteer. So dit is dan die wins wat die eienaar vir homself
nou gekry het. Laaste stap is dan, dra die onttrekkings oor hierdie saldo hierso na die kapitaal toe. Want onttrekkings het hier een debietsaldo, so ons gaan hom krediteer en daar debiteer.